Daar het die manne van die bon. Niemand vir daai bal nie. JD Hamel duik daai man in die middel. Goed op die bal. Goeie steel van die stuk. Kry staan vinnige tip. Hy stap die manne af. Hulle wil om die tackle nie. Hulle wil om die tackle nie. Steek hy vas. Nog 'n afstand. Al die pad. Druk hy sy 3. Goeie werk hierdie Barbarians. Goeie 3. Goeie werk deur Ula van die Merwe.